Hallo allemaal, welkom terug naar onze YouTube channel. Voor die mensen wat ons niet kennen, Koekies, Blikkie. En Belicious the Gal. Zo, vandaag gaan we nog een video maken. En Belicious, break it down. Oké, so vandaag gaan ik voor Shakur questions vragen. Wat meisjes bang is om voor guys te vragen. Ik heb question thingy gemaakt op mijn Instagram. En ik heb voor meisjes gevraagd om questions te drop wat hulle bang is of om wat awkward is om vir 'n guy te vra. En nou gaan Shakur probeer om hier die vraag vir hulle te beantwoord om die gewig van hulle skouers af te kry en al die doubts en al die confusion. Ek gaan sommer nou begin met die vraag en ek weet julle is nuuskierig. Onthou ook terwyl julle hier by die stukkie is, druk op die like button kanala. Subscribe as jy nog nie subscribe het nie. En comment as jy miskien disagree. Maar moenie ewekoor wil trash nie, want dit is my net sy opinion. So ja. Nee, maar as jy opinion trash is, dan trash jy. Oké, ja. So, like. Nou, voor jy kyk verder. Like. Is jy reg? Hy het hier in orde van, hy het shuffle. Why are men emotionally detached when it comes to relationships? Wow. Man, men is detached emotionally, hulle hy het maar net goed. Pride is groot. Pride is baie. Nou, kom met hy die emotional detachment en vrouwens is so big van op dit. Van het wees hulle, wel mis nou nie vulnerable is nie. Like, as ek nou wees, ek is emotionally attached. Jy gaan draf oor my feelings. Maar jy is emotionally attached. I know, but ek weet, om het te balance. As a difference, jy kan het balance. Balance jy dit? Nee. Yes. Okay, so die next question is, don't you guys feel your thing when you walk? Nee, ja. Het is nie daar. Geloos is ons, want jy voel niks. Jy voel niks, jy. Okay. How often do they shave? As het winter is, dan shave. Jy shave nooit. Ek shave moest nie, ek groei nie baie haar nie. Justy. Ek, monkey. Maar hulle shave en hulle voel om te shave. Okay. Why got... Okay. Maar die kan ek moest nog trim ook. Jy trim nooit. Jy wil ek moet trim. Kan ek like jullie bagare. Okay. Why guys tell girls not to wear white makeup, certain clothes, ends up looking at women who does. Oh, so is why, hoekom sê guys for girls, like, hulle moet die make-up dra nie en certain kleren nie, maar dan eindig hulle op om na die specifieke vrou te kyk. So, bijvoorbeeld, jy sê vir my, ek moet nie kort goed te dra nie, maar jy kyk na iemand wat kort goed te dra. Het kan twee goed, dus die eerste ene is dat hy wil hier aan die mense moet na jou, sê my nou ek sê vir jou, en boe, jy gaan nie hy kort ding aan sit nie, en boe, jy gaan nou nie my kap nie. En wil ek hier aan die guy moet na jou kyk nie, like, verstaan nie. Okay. En die tweede ding is, hy is controlling, hy. Ja, dat is nie justify. Maar die antwoord is die vraag, hoekom doen guys, hoekom kyk guys na die girls, wat hulle nie wil hier, hulle meisie moet so van hulle wil hier aan die guys moet na hulle meisie toe kyk nie. Maar hulle kyk na ander girls, hoekom? Ek weet nie hoekom. Okay, gaan na die eerste persoon. Dat is punt te laat. So, did you cheat? Did I cheat? Hy is een question dat iemand gesê het, is een awkward question om vir een guy te vraag, did you cheat? So, hoe sal jy reageer? As iemand vir my vraag het cheat, as jy vir my vraag, het jy gecheat? Enige een gaan sê nie. Enige een wat jou wil hou, gaan sê nie. Maar hoekom cheat jy neers plek as jy persoon wil hou dan? Wel, hy is een vraag wat jy moet antwoord. Is jy nou oor my nie? Is jy nou, exactly. Like, as jy vir my vraag het ek gecheat, en ek sê ja. Nou weet jy, jy kan die persoon verloor. Ja. Maar dan nou, wie sê altijd, moet jy nie dink aan om te cheat, because jy kan nog steeds die persoon regardless. Wat nie, maar like, sê my nou, jy vraag my, het jy gecheat? Obviously gaan ek sê nee. Maar ek weet mis nou wat is die uitkomste van dit. Wat as ek sê ja en sê, ek wil maar geer die moet uitlis. Sê nie. Maar moet nie cheat die. Okay. Ja, moet nie cheat van multi. Do you still love miss your ex? Wie is my ex?
Hy is 'n question wat like iemand vra, hoe sal hierdie ek toe wat wat sal jy doen? Ek mos in my eksie. Ek is nog steeds jou eks, ons is nog nie saam saam. Maar is jou eks koor? Jy. Ek is nie by my eks nou. Op is die nog steeds lief vir jou eks? Is baie lief vir my eks. Okay, maar hoe sal sy nou like, sy nou like, ons was nou separated, soos ons gewees like, ons is, ons is nee, maar like, ek weet, wat sy nou like, soos in festival. Sy nou iemand vir hom in festival. Ja, jou flings, flames by heart in festival. Do you still miss your ex? Do you still love your ex? Obviously gaan ek sê, nee. En wat, okay? Obviously gaan ek sê nee, because imagine jy te fling, en jy sê veel fling, nee, ek is nog verlief op hyne. Jy maak jou boeken toe. Jy maak jou boeken toe. Maar dit is precies wat jy gedoen het. By einde van die dag. Wanne? Het jy nie tot confess al he? Jy het gesê, mos nou toe maak my boeken toe, want ek was maar moeg ook mos. Okay. Dank jy is die rechte ding om te doen, enig advice. Wat sal jy iemand, like, wees honest, lieg om jou boeken op te hou? Ek sal sê, lieg. Ek sal sê, lieg. As niks probleem om in lig. As baie probleem om in lig. Luister, sê my nou, jy sien nou jou ex doen, whatever doen. Refer jy nou na my toe. Nee, ook ja, ek sê, jy sê my nou, jy sien jou ex nou, doen whatever. En jy smaak aan, bijvoorbeeld, jy weet, nee, maar ek is nou liever die persoon, want die persoon wys geen teken van. Skam jy nou na my toe. Nee, ek vraag jou. Sê my nou, jy was lief vir my nie. Nie sê my nou, jy was lief vir my nie, is lief vir my so. Maar sê gewoon net, ek doen my ding, en jy sien vir een feit, ek waar nie van jou nie, maar jy is nog steeds die van my. So, jy cover dit op, basically. Ja, nou, hoe gaan, hier kom Rikkie miskien, en Rikkie fling, hier sê jy vir Rikkie, nee, maar ek is nog nie vir cool. Haar sê Rikkie nou is, nou, man, ek gaan my lijn, maar jy like vir Rikkie. Sê nie, so, lieg maar toe die oore kom, en dan gloei maar. Dan kyk jy maar waar, kom het uit. Okay. Ja, ek wist hem. Het jy gewas vir die dag? Oké, dit is nou vir Rera. Het jy gerou vandag gewas? Het ek vandag gewas? Ek het gesauw. Nee, ek het die gewas. Oké, en sê my nou... Heb jy die gewas? Nee, ja. Sê my nou om, is die vraag jou nou, bijvoorbeeld nou, nie ekkie, want ek is gewoond, ons is comfortable, you know? As jy nie was hier, school, maar nou is jy my nou vluim, nee? Ons is die saam, en sy vraag jou, het die gewas? Jy weet die door geskrop, maar sê vir hy die gewas vandag, wat sal jy doen? Ek sal sê, ja, ek het gewas. Sê my nou die klap. Ek sal die was en stinkie. Hy is een ding, hy. Ek stink as ek klaar gewas het. Wie stink as ek klaar gewas het? Hoe kom hy jy so guilty? Okay, why do you look... Sagi, bly. Oh, is my face. Bly met die camera. Why do you look at women's booties? Nou, jy moet een antwoord geëm, maar sy antwoord vir alles. Het lyk, sê ek doen het lekker. In die moment, en my booty is hier alles. Excuse? Like, booty is hier alles. In wat sy sens? Oh, it is all in one, maar is net omdat jy groot booty het. Verstaan nie? Like, jy kan een maar booty plat gat het, en dan is jy nog steeds amazing persoon, so as jy nie booty het, maak jy saakie. Okay. When you poo, does your ding-a-ling-ding hang, or do you need to hold it up? Nee, man, jylle overtink door die hele ding. Dis is... Nee, ek hou... Hang het of hou jy dit? Obviously, hang het, die mens net sit so met my. So, jy met my ding in my hand. Maar hy sal uncomfortable wees. Nee, jylle overtink dit. Okay. Dis man, die laatste soos een tit. Rangen, jou nieuw tit is jou was. Jou nieuw tit so op en was. Jy moen was, haar onder. Maar nie jou tit die. Okay. When you say, you're just different, what do you really mean here? Ek het al baie heiding gekry. Jy is nie so different, man. En wonder nie, wat? Jy van my, jy het die baie van my gekry. Ek vraag mys nou van die flames. Ek kan nie dou dat ek vroeg dit. Jy het al baie keer vir my gesê, ek is different. Wat is die different? Wat is die groot different? Ek sal sê, by college, hy is college, pick up line, hy. Ek sal sê die college,
like het maar niet gebrekend sê. Ek sal sê, jy weet nie wat om te sê, ja, wat beter om te sê nie. Ja. Ken jy nie die persoon nie, so jy sê maar nie die persoon is different. But as a ander ding ook, as jy sê iemand is different en jy sê, sê maar nou ek sê vir jou, en jy is different, sê nie. En jy vraag dan vir my, hoe different, like, wat maak my different, dan is daar miskien nou een paar goede wat uitstaan van jou, compared to met wie ek vorig gewees het. So hy kan ek sens maak. Okay, how often do you fantasize? Ek dink as jy fantasize aan masturbating hy. So die sele amount, fantasy die het, die sele amount aan die masturbating. Luister jylle tienerseens, hier is vir jylle advies jylle en lessons. En lessons. Lessons, okay. Why? Saak die ding, man. Why you don't tell us we don't look lekker in public? So bijvoorbeeld, ek ga nou regje die uit en jy sê net niks, jy loop net saam my. I'll stand my jerrycals, woods en wit. Sê maar nou ek en nie. Of my haar is die platte of my face is miskien nie reg ingeblend. Die would jy doen? Wat ek sê jou. Ja, sê my maar as, like, as a general question. Kom sê guys, niks as hulle my sê. I is a bed. Maar jy wat jy my girlfriend is, los my, sê jy, hy is bad, so jy moet sê, ek sê jou embers wat die, sê weggeblend, sê nie, jy is etters kom, en ek wil jy mense moet nou so sê nie, verstaan nie, so wat is die question nou by man? Sê wegkom, die question beantwoord, okay, why are you embarrassed to show your emotions? Pride, is al jy sê. Pride. Okay. Do you care if a woman is shaved or not? Ek waar nie. Hoekom jy omdat ek nie waar nie? Dat jy nie, ja. Haar is nie so, as het morsig lig aan, gaan ek sê jy ook. Wat as het normaal lig aan, gaan ek normaal aan gaan. En wat is my been haar net so dik staan? Dan gaan ek hoe sê jy wat. Jy het nog nooit van my gesê, as my benen uit soos manbenen nie. As jy hoe gesê, as, het was die dik in ons tyd, het was dik nou in December en toe lockdown begin het, toe groeit het so dik. Obviously, wie shave in lockdown, jy gaan moes nergens. Nou ja, toe was het lang, he, my tyd, he. Jy dacht er hoe self gekyk. Oh, so ek kyk nou nie meer achter myself. As ons saam nou. Oh, okay. Sê, kyk achter myself. Okay. Why can't you say how you feel is basically I am. Okay, why do you give up easily? As I give up easily, I think, no way, I'm worrying. I mean, you can't even get iets los, but you weet for a fight. It's worth it. You can fight as you weet. And on ons case now? Did you give up? For what trek my been? I can't fix your been, Harry. Ek het mys opgegeen. Het ek. Ek het opgegeen. Exactly. Okay, why do you talk to more than one girl at a time? Van die raak poot? Like, ek praat nog nie van ek en jy nie. Ek, nou, hoekom het jy dit gedoen? Hoekom het ek dit gedoen en my? Van die... Dink is die ek geweet, man, wat is dit? Ek was grimy. Like, ek geweet, ek... I don't come to play. Is verstaan. Ek geweet mos, ek gaan nie boos aan jou nie. Praat jy nou van my? Nee, ek praat van, like, flinks. Toe ons uit mekaar gesplit het. En toe ons saam gewees het. Het toe met baie mens gepraat he. Ek het nie gepraat eens met mense nie, nee, weet dit. Ek weet dit. Nou, weet dit nou. Okay, jy het klaar gevraag van die flames en toe? Van wat nou? Jy het gesê, man, hoe kom ek my baie flames praat? Van jy gebied, ek gaan nie nog lang met jou is, so gaan het die stop en dan gaan soek, ek het klaar, hier en ek praat, ek is normal praat, moes nie conversation.
Okay. Meisies doen ek dit, moet nie maak so like. Oh, let's go on. Like, hoekom lieg jy so baie? Wacht, hoekom moet nie maak like is net guys. Die girls, ja, girls gooi rook, bra. Girls praat. As jy vervelig, as jy gaan vroeg slaap, as iemand wat gaan laat wakker is. Sê ek lieg, bra, en man is doors. Met hy nie oor my nou nie. Why don't you fight for us when you want us? Ja, ek fight, bra. As het myne is, is myne. Jy gaan nie kom kak maar nie. Ek fight. Ek kan makkelijke tykies saak. Uit mekaar het is, want ek kom terug. Om nie kamp te raak. Jy hebben wel getuig my. Nee, ja, ek wil my nie wolfie. Wow. Oeh, ek was my hande in onskulp. Okay, hoekom lieg jylle so baie? 17. Hoekom lieg jylle so baie? Manne, lieg man het man. Vir ons lieg ook allemaal, lieg. Okay. Hou jylle rarig van meisies met groot boobs, bams, boude? Of lieg jylle? Soos ek gesê, dit is die al, het gaan nie net altyd oor dit, man, een van die dag, en raak boude pap. En dan tikt er net so, so. Dan wat nou weer. Verstaan nie? Like, as hy so boon is, hy is extra boon is hy. Wat? Like, sê my nou het groot tette, groot, like, hy is, sê nie? Is de boon is? Like, jy verstaan nie, man, hy is, maak nog nou, like, ek gaan nie gaan vir iemand, oh, groot tette, oh, kan jy? Nou, hoe is dit de boon is, as enig is wat iemand sal like, gaan? Like, sê my nou, my preference was, groot holle, groot boob. Sê my, hy was my preference, hy. Ek verkies dit. En ek mee die persoon, en die persoon is na, en nog dit, dan sit die bonus, verstaan nie, as hy my preference gewees. Nou wat jou preference? Kort en krachtig. Hy moes die kracht hee. Die kracht moet in die mond, die alker sê die bek. Hy sê dit dan. Nou, ek moes jou. Hy nie my vraag, wat is my preference? Wat jou preference? Staat nie miskien. Kom man. Okay, let's go. Am I a better kisser than your ex? Ja, is aan my ex en is a better kisser. First thing you notice about a woman? Tanne. En sê my nou die woman loop to mond en loop voorbij. Fijn om my. Nee. Gezicht, obviously. And in general? Gezicht. Nou sê my nou, die girl het nou een mooi gezicht, nee. Wat sy is maar. Of sy is baie vet. Dan is het net uit een mooi gezicht. So, het maak jy saak body type haar, solang het een mooi gezicht is. Ja. Solang jy kan sien, nee, die ene kyk achter hoe gezicht, sien hy. Maar jy ken een mooi gezicht het by jeans, maar jy kyk achter hoe sy hafie. Nou, ek sê mys nou, en jy kan sien, nee, die ene kyk. Why you stop making an effort after getting comfortable in a relationship? Ik denk je bij jou zeg. Van hij is iets wat ik kan narelate. Hoe kom ik stop met die effort als je comfortable is in een relationship? Zo zie je zet je feit aan nie. Ook hello, wie weet ek om my haar om teruggroei is te hees, so ek gaan my haar baas. Hy was a joke, but ek meen in general, mense sit, hulle sit hier die effort in, hulle doe nie meer die nice things, because jy klaar die persoon. Slaak jy vazo nie, en jy maak nie meer na as ek kom hier. Ek doen, kyk hoe mooi lyk ek aan nou. So ek lyk jy mooi nie. Maar, en kyk moen wat sy pyjama soort is in hier so. Jy verstaan nie, ek bedoel soos jy doe nie meer die klein, besides soos hoe jy heen toe kom, obviously. Ek is comfortable, whatever, but ek meen nie in hy sense, ek bedoel soos, as hy meer uitgaan na rui nie, as hy meer die special things, because he's comfortable, hy klaar die persoon, so hy gaan nie meer extra mile om hy persoon happy te hou nie. Hoekom? Hoekom? Because it like, sê my nou, ek, ons doen iets baie, like, sê nie, en ek ons nou ding neem, en ons hoef nie meer te doen nie, but actually raak comfortable as hy dit dink, verstaan nie? Want jy moet iets niets doen. Ek kan iets niets doen. Maar guys is bang. Sommige is bang om iets niets doen. Hoekom? Nee, weet jy. Ek meen, ek het nooit gedink ek sal candlelight picnics goed te doen. Ek kon nie lang al gedoen het. Because it was, but net die dink effort, like die dink altyd is unreachable, man.
Ik neem aan die mensen binnen die het in movies zijn. Zie je? Dat is iemand zoals ik het doen, en gaan... Praat zo. Als iemand zoals ik het doen, en je het gaat doen, die gaan... Hoeveel je oorkant of wherever onze video's kijkt, hij gaat het ook nou doen. En ik heb het gedaan. Iemand die hier nabij verstaan niet. Oké. Do you know when your girl is on a period? En dan gaan ze met Diana samen vragen, do you guys smell when a girl is on a period? And do you know, Esther, do you know when a girl is on a period? Ik weet niet wanneer ze... maar ik weet wanneer gaan je period krijgen. Like, ik kan ze maar zien, nee, jij krijgt op period morgen. Oké, okay, en... Smell. Hoe weet jy wat? Like, ek sien mis nou, hoe gaan nie aan, is emotionally stressed, is irritated. Okay. En nou, die miskien een pompe wat, bloem hier boek is so gegiel. Hoe kom soek jy nou vir een paisie? Ek wil mis nou, ek wil jou koek nees, en dan weet ek. Op my nees. Is like, hier mis nou, hier miskien nou, hier. Dan weet ek meer, like, en ruik, nee. Okay. Do you, okay. How do you... Like, as jy nie gaan wassen, dan gaan jy dit ruik. En hier was ook bij. Okay, how... As jy period is, altyd doen by jou was. Okay, how do you hide a boner? Jy skuif a boner weg. Okay, gaan gauw oor gaan, nee. Why do men cheat? Insecurities. Fun. Peer pressure. Fun in what sense? Like, is fun om te cheat of? Like, is fun in the moment and like... Oh, okay. Okay. Why do you go into a relationship knowing you are not ready and end up hurting each other? Just kan ek regtig jou aanvraag onder van hy sê ek en. Ek sal sê why do you go into a relationship knowing you are not ready? Die ding is jy sal nooit weet of jy ready is. Jy gaan net in, ek weet ek het blindeliks in dit gegaan. It is what it is, it's in a relationship with a boyfriend. Daar gebeur dinge, has cheaterij, has heartbreak, has opbreek, has whatever the case may be. Jy weet nooit wat actually gaan gebeur is. Maar, shuffle. When was the last time you cried? Jo, wat is hier joh? Dit is hier lang laatst al joh. Wanneer is het ek gehad joh? God was goed in jou. Ah, toe ek my period gehad het by die tafel nie. Toe sit en hy lig oor die cold drink of hoender of iets. Wat daar Janne het moest te sê. Jy wil my nie iets gegeven. Hy het gesê ek was Romeo heel dag man. Of iets soos hy. Het was oor kos, hy was iets van kos ook. Jy wil liever my iets gegeven het of iets. Was Simon? Ek denk het gesê ek was Mimino. Oké, okay, was my last, maar wat ek gehuil het. Ik kan nie dat wat ek gehuil het. Coco? Ek het die like, my oor is nat, but it was like... Jou license? Ek het nog gehuil het. Ek proces het nog, een gesink. Oké, what are big turn-offs for guys? Noem so 3 turn-offs. Lees, hy is ek is lazy. Like, jy weet wanneer, like, ek weet, en was ek nou voor sy, en wat dit moet gedoen word, of ek soek dit en dan gaan dit gedoen word. But na is die lay. Hy sê dan of jy klaar gaat doen. Verstaan nie? Lazy. Ek weet redig nie. Wat is het dan of van a girl? Oh, dronk raak, like, elke drank blok slap, tapie, whatever. Like in, nee, achter jezelf kijken. Okay. Like ik moet nu zeggen, jere, je moet er een beetje regen. Maar je zoen er dan, bazo. Nee, maar like ik meen, like, zeg maar nou, maven kom je zo in ons, voor plan ook okay, nee, ons gaan nou misschien. Zeg maar nou, maven kom je zo in, en ons gaan misschien nou, wherever, ons gaan misschien nog gaan touw, of ons gaan gaan blok naar club toe. En jij trekt net een zin, zie niet. Net kleren waar die kamp toe is, en sê jy en jy het so gevoel oor my? Nee, jy is in die fles en kiel. Okay, so, what? Okay, do you still love your ex? No. Jy was in, ha? No. Is jy my ex? Ja! Of jy nou vraag, do you still love your ex? No. Jy is my ex, jy is my next. Jo! Ay,
Okay, so favorite thing for a girl to wear. Is the last question. Favorite thing for a girl to wear. My favorite thing. It's a baie clear ek weet nie wat jy nou wat is die favorite thing in general wat jy sal wat jy like girls moet aantrek. Ek nou moet rokkies aantrek. Ek nou. Maar ek is nie 'n rokkie mens nie. Maar ek gaar die like ja summer en flip-flops. Ja. Okay. Okay. Of hy skirt like ook na. Wat is skirt? Hy rooie wat is hy soortie? Soortie nie. Hy rooie soortie moet Oh, mag so lekker na jou water drinken. Wow. Heerlijk na. Okay. So ja, jullie, dat is die einde van die video. As jullie questions sien, ek hoop as van jullie wat jullie questions daarom sal kan recognize. Wat jullie gemention het. So ja, onthou om die video te like. Dankie dat jullie dit... subscribe to our... channel. Dankie dat jullie die video tot die gekyk het. Asseblief like die video. En ja, as geniet die rest van jullie dag. Stay safe and bye.